Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Soos wat ons verder deur Levitikus reis, bid ek dat vandag se skrifgedeelte vir jou bemoedigend sal wees, dat dit vir jou iets sal uitlig, dat die Heilige Gees iets sal uitlig vir jou vandag wat jy kan gebruik of kan toepas en kan gehoorsaam, wat jou gaan help om meer soos Jesus te lyk en te word. Ek lees vir jou Levitikus 10 vers 10 en die tema is onderskei. Jy is die een wat moet onderskei tussen dit wat heilig en onheilig is, tussen dit wat rein en onrein is. Hoe belangrik is dit nie vir ons om te onderskei tussen heilig en onheilig nie? Baie keer lyk iets heilig, maar dit is onheilig, of iets lyk dalk onheilig, maar dit is heilig. Die vermoë om te onderskei is 'n gawe van die Heilige Gees wat God vir elke een van ons, van sy kinders gee om te gebruik, daai gawe van onderskeiding, maar hierdie vermoë ook om te onderskei in die alledaagse tussen heilig en onheilig, tussen rein en onrein. Ek moet onderskei wanneer ek na 'n prediker luister, of dit wat hy sê heilig is of nie heilig is nie. Ek moet onderskei wanneer ek voor 'n situasie of 'n besluit staan, 'n verhouding of 'n daad, of dit heilig is of nie heilig is nie. Dit wat aanvaarbaar is vir die meerderheid is nie noodwendig heilig nie. Dis baie maal nie dit wat vir God afgesonderd is nie. So hoe populêr iets is of hoe aanvaarbaar of hoeveel mense iets aanvaar is nie 'n noodwendige teken vir of dit heilig en rein is nie. Heilig beteken dat iets vir God afgesonderd en iets vir God aangewend word. Dit is iets wat in lyn is met sy karakter. Dit is in lyn met sy hart. As iets nie dit is nie, dan is dit nie heilig nie en dan behoort ek nie deel daaraan te hê nie. So waar moet ek vandag die gawe van onderskeiding aanwend om te onderskei tussen heilig en onheilig? Ek kan ook nie reëls hiervan maak nie, want iets wat in hierdie situasie onheilig is of onrein dalk is dalk in 'n ander situasie of in 'n ander konteks wel heilig. Dit is waarom verhouding met die Heilige Gees en gehoorsaamheid aan die Heilige Gees en 'n ingesteldheid vir die Heilige Gees so belangrik is. Onderskei en gehoorsaam. Dit is die pad wat ons moet stap. Kom ons bid saam. Heilige Gees, help my om te onderskei tussen heilig en onheilig vandag. In Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Mag die Heilige Gees jou lei. Tot volgende keer.